Hallo en welkom by vandag se video. Ons gaan gesels oor die gereedskap, metodes en beleide wat in strategiese sekuriteitsbestuur gebruik word en waarom die evaluering daarvan noodsaaklik is om jou organisasie veilig te hou. Sekuriteitsinstrumente soos firewalls, antivirusprogrammatuur en indringingsopsporingsstelsels beskerm IT-omgewings deur verkeer te filter en bedreigings op te spoor. Strategiese metodes soos penetrasietoetsing en kwesbaarheidsassesserings help om sekuriteitsgapings te identifiseer en aan te spreek. Beleide verskaf duidelike riglyne vir aanvaarbare gebruik en reaksieprotokolle, soos die afdwinging van sterk wagwoorde of die definisie van stappe vir die bestuur van datalekke. Dankie dat u ons video oor die evaluering van sekuriteitsinstrumente, metodes en beleide gekyk het. 'N Proaktiewe benadering is die sleutel tot die beskerming van u organisasie se bates en data.